As ons die verlede verstaan, verstaan ons onsself en ander beter. En dit help ons ook om beter besluite te neem. Lochner de Kock. Welkom by Nostalgooi, 'n reeks van nostalgiese potgooi onderhoude met die baanbrekers en legendes van die Afrikaanse vermaaklikheidsbedryf. Ek is jou gasheer, Jacques Passon. Wat ek steeds moet doen. Geen mythes, rites en dies meer, geen les. Lochner de Kock erken dat hy nooit geweet het wat hy wil doen nie. Toe doen hy maar sy naam gestand. Die naam Lochner is afgelei van die Skotse riddersnaam Lochinvar. En 'n ridder moet dien. Lochner dien al vir bykans 50 jaar Suid-Afrikaanse gehore. Hetsy as akteur, sanger, omroeper, skrywer of sjef. Hy was selfs 'n sweefstokkunstenaar in 'n Londense sirkus. Praat van veelsydigheid. Sy eerste liefde bly egter die verhoog. Want sê Lochner, die verhoog het geen grense nie. En hy put sy inspirasie uit die wisselwerking van emosies tussen akteur en gehoor. Lekker luister. Ruik ek dalk 'n windjie, was dit jy? Groter as 'n eier, ek ken jy. Ek sal som opneem. Ja, ek wil sê laat baie of so. Ok, kom ons go. Kom bly hier in my hartlamp. Kom in en maak jou thuis. Daar soet wijn op my tafel, kos in my kombuis. Kom bly hier in my hartlam. Kom in en maak jou thuis. Daar is 'n kussing vir jou kop en 'n hankers vir jou beste rok. Kom bly hier in my hartlam. Min en maak jou thuis. Kyk, ek breek 'n brood vir jou. Skink jou glas vol, sou jy wou. Geen toe maar vir geen donker man in hierdie kamer, daar die gang. Geen jammer en geen argument in hierdie huis is als bekend. Geen harde woord, geen stil verwyt. Skop gerus jou skoene uit. Kom bly hier in my hartlam. Kom in en maak jou thuis. Kom gee vir my jou tasse. Dis die einde van jou reis. Kom bly hier in my hartlam. Kom in en maak jou thuis. Kom laat ek jou voete wryf. Die verste pad se stap verdryf. Kom bly hier in my hartlam. Kom in en maak jou thuis. Kom laat ek jou oë kus. Kom in en kom tot rus. Geen toe maar vir geen donker man in hierdie kamer, daar die gang. Geen jammer en geen argument in hierdie huis is als bekend. Geen harde woord, geen stil verwyd. Skop gerus jou skoene uit. Skop gerus jou skoene uit. Skop gerus jou skoene uit. Dat is sy. Prachtig. Dat is sy. Dankie, Jannie. Wel gedaan. Baie mooi. Ek het net gedink, dit is so lekker aandoping. Baie nice, ja. Absoluut. En ek sou bly, ons sit nou ook so in die kamerkie. En sy klap nou bykie. Jy sit nou nog beter. Nukse borde, mese en varke en kelners wat plaasgeleide. Kelners wat poep en sulke dinge nie. Lochner.
kan jy nog 'n samesel maak? Ja, absoluut maklik, want dan word ek wakker. Yes. Nee, maklik nie hoor. Moenie maar vertel ons, ek spring hier sommer hierso met maar dit was vir my baie interessant jou gimnastiese agtergrond, nê? Nee? Vertel ons, ek wil sê kom ons begin sommer daar. OK, ek het aanvanklik toe ek universiteit was, het ek jokkel geswats, soos hulle sê op Stellenbosch, soos liggaamlike opvoedkunde. Wat is jokkel? Jokkel was professor Jokkel geweest wat die eerste liggaamlike opvoedkunde departement op Stellenbosch begin het. So prachtig. So al die oukies wat jokkel doen, is jokkels genoem. So ek was 'n jokkel student. En in die proces, Servie Portgieter, hy was 'n springbok gymnast, het my so ver gekry om ook na gymnastiek te doen. En toe op die ou einde, hier 1971, was ek WP se derde graad gymnastiek kampioen geweest. Ek was gemas by training, soos die Engelse sê, met oefening. En ek moes nou maar die goeders doen, gat oor kop slaan en so aan, en rekstok en al die dinge. Maar jy was seker, ek onthou, toe ek jonger was in laerskool, was so een ou in die hoërskool, wat gymnast was, en hy was die absolute hit onder die meisies by die dorp swembad, want hy kon teen die muur hardloop en backflips doen. En, ja, ek het die voordeel gehad, ek was in Mamesbury op school gewees in die koshuis, nadat ek by Dave Malang so bietjie uitgeskop was uit die school en so, en toe sê ek, Mamesbury is eindelijk een school van moeilike kinders. Maar toe kon ek al so bietjie gymnastiek doen en paalspringe, al die klas van goeder, so dit was nogal een wonderlijke ding, want ek was al over het paal gespring het in Mamesbury, Mureesburg, Piketberg, so as het een schoolcompetitie was, dat ek een keer paal gespring had, ek sommer die beker gevat. Het is sommer gewen, jy was uit oorkom. En ek moes met die boerensport, het hulle vir my so, soos die ou mense sê, bok opgestel, jy weet, waar jy so gat oor kop oorslaan. En dan so klein trampolientjie waar jy hardloop, dan spring jy op die trampolien, dan somersault jy boor die bok, en dan staan ook nog twee ouens boop die bok, en nog twee, dan gaat ek haar ver, boekant hulle. Maar nou een, dit so ek in matriek was, toe sê Pel van my, het een dorpshuis gehad, toe sê, man, ons gaan bykie daar in die dorpshuis kuier, ek sê nie, maar reg is nou voor die competitie, en hy haal daar een bottel goed uit, en ek sê, wat is die? Hy sê, nee man, dit is sommer niks nie, dit is witblits. En ek sê, ek weet nie wat is witblits nie. En hy sê toe, nee man, vat nou een doppie of twee hier, sê nie, goed, slaat my asem weg, maar is toe lekker, en toe voel ek, hier is nou een fout met my kop. En hy sê, al wat my gaan recht krijg, is as ek nou een lekker slik soet wijn vat. En ek geloof. Jy geloof. En nou, om een lang story kort te maak, ek kom aangehardloop, en ek trap vast in my trampoline, ek doe die perfecte trippel somersault boor, maak land op al 10 my tone, en breek die hele spul. Nou lê ek dan skree in die onderwyser wat my probeer troos met my geskree, hy ruik toe al hierdie drank, nou klap hy my ook nog. So dit is die einde van my gat oor kop slaan in Mamesbury. Prima, as ek mag vra, wat het, jy praat nou Dave Malan, ek was toevallig 2 weke gelede in die Kaap, en ek het nou hartsvriende van ons, die oudste dogtertjie is nou, jy weet, snart 6, jy weet, graad 8, Dave Malan, en ek vra toe nog so ewe, ek is verbaas, die naam bestaan nog, jy weet, want alles word moest nou... Hulle wil verander. Ja, ek hoor, het was een groot story, en ek het nou onder die ouwers, en lyk my, daar is nou, ek wil sê so 50-50, maar, wat, hoekom was jy stout? Wat het jy gedoen? Of wat het daai, ek wil sê, wat is die story, voorafgaande story, wat stout is relatief, stout is relatief. Ek het so op 'n vroeë leeftijd begin om dromme te speel. Ringo Starr was my held gewees, en ek het oor een halve stel Ludwig dromme in die handen gekry, en ek het aan een klein band behoort, Kagnups Hood, en ons het lekker dromme gespeel, en op sessions, soos hy tyd sê, en ek het besluit, ek wil nie meer school toe gaan nie, dit was my vervelig gewees, so letterlik, en stand in 9, toe 17, daar rond, ja, toe ek besluit, nee, ek wil nie meer school gaan nie, ek wil in een band speel, en toe dop ek as prist, stand in 9, prachtig. En toe, my pa was een geskiedenisprofessor gewees, en dit was vir hom een verskrikkelike ding. En hy het my dromme, letterlik my basdrom, so op die kant neergesit, en hy sê in my oog gekyk, en in my drom gespring, kwa! En sê, jy gaat nou Mamesbury, toe het hulle my, eindelijk my pa wat my soon toe verban het. Maar toe het hulle my daar deur my triek geneek. Hoe was, maar hoe was dit nou? Ek wil, klein dorpje is nou vandag, ek sê, is een lekker commuterdorp, nie, allemaal bly daar, hy pendel in stad toe. Ja, nie wat, ek het my aangepas, weet, mens moet my aanpas.
En ek het gou ek weet nie eers van die gemeenskap hier ons daar aan die koshuis gesit, jy weet, en dit was maar dit gewees. En ja, ek het so ruk terug toe nooi die koshuis vader my, ek en Richard het daar gesing in Mamas Brew Hotel. Toe nooi hy my om die middagete saam met die kinders te nuttig. En dan moet ek nou 'n speech maak ook, en ek sien die kinders kom nog steeds ingestap in sulke rye, hulle mag nie 'n woord sê nie, hulle moet wys na die sout en die peper, as jy sê sout of peper, dan kry jy nog steeds bakslaai. Jy mag nie praat nie. Toe dog ek, nou moet ek 'n speech maak, en ek staan op, en die kinders kyk so na my. Ek sê, net vir julle sê, ek het miskien so iets in die lewe bereik, en vir julle, hoekom? Ek sê, ek het bereik ten spuite van skool. Yes, en my kinders spring op, en klap hande, en skree. En die onderwijsers, die rebel yell. En die onderwijsers was nie happy met my. Ek kan net dink. So interessant nou, so die gymnastiek deel, so dit was dit nou maar die fisiese, het jy ja, ek het sielkunde en gymnastiek beginne op Stellenbosch, en ek het natuurlik in daai tyd het ek ook surf ontdek, en ek het geleer om kreef te duik in perlemoen, so my naweke, en soms weke ook was ek 'n surfer gewees, en ek het lekker geduik saam met al my pelle, en die akademie het maar agterwee gebly, jy weet, so ek was glad nie 'n goeie suksesvolle student nie, my waartesie was ook absoluut vrot gewees. Maar is dit nie weer eens, Lochner, ek weet hoe jy voel, want oor die jaar, ek was verveeld gewees, ek het beter dinge gedoen as om klas toe te gaan. en ek het tassies rooiwijn ontdek, jy weet, ook natuurlijk deel van my ondergang was. Ja. Maar jy sê so, ons het elke jaar, so ek se ou kofsie, en ons het elke tweede jaar, en dan gaan ons koshuis gespeel, ons nou rugby daar teen Wilgenhof en Dagbreek, en dan slaap ons nou somme, en as ons natuurlijk is bomskok om te sien, jammel, daar nie kruien was, jy weet, hoe kan een koshuis so oud wees, so ons amper een bykie jaloers, jy weet, want Kofsie Campus was relatief jong, in gelijking met Stellenbosch, maar ek sê altyd vir ouwens, ek sou nou nog geswat het, as ek op Stellenbosch moet swat, want jy stap verby die bar op pad klas toe. Natuurlijk. Weet, is nie een campus, ons het nog beskermd, jy weet, jy stap verby dameskos, hy is so goed, man. Tollies, natuurlijk, yes. Oeh, nee, dit was wonderlik, ons het so geserenheid vir die meisies, by huis Duf, en Monika, en al die goeders, en gooi hulle ons so met koekies, jy weet, oh, dit was te heerlijk. Ja. Maar waar is sielkunde? Hoekom? Toe ek in die army was, het ek vir my pa gesê, ek wil kunst gaan swat. Ek het vir my brief geskryf. Weet nie hoekom, ek wil skilder word eintlik. En my pa het gesê, oor sy dooie lichaam. So op die ouwe het ek maar net besê, dan swat ek nou maar enige ding. En ek het gehou van gymnastiek toe. Dacht ek, okay, jokkel is goed vir my. En sielkunde het my nogal, ek het nogal interessant gevind. En ek het jongtyd baie gelees oor jong en Freud en die ouwe. En so dacht, laat ek nou maar swat. Maar op die ouwe einde het ek ook maar besluit, jy weet, al pad voor en toe vir my was om onderwijzer te word, en dit wil ek baie beslis nie word, en toe het ek het maar opgeskop. Ek wil amper sê, jy het nou kuns / muziek geproe in die hoërskool, so dit het altyd hier in jou achterkop geblei, was het daai jare, was daar loopbaan geleentheid, so luister ons nie, kan... Nie rechtig nie, weet, as ek nou, iemand het ander dag vir my gevra, of wat iets is waar ek spuit is in die lewe, toe sê ek twee goeders, een ding is dat ek nie huishoudkunde op skool geneem het nie, want jy kon nie, weet, hulle dadelijk vir jou gesê, jy is een moffie, of tik, ek sou graag tik wil hê, weet, het sou nou handig te pas kom in al die moderne goeders, ek kan glad nie tik nie, en die kokerij het ek maar op myself dier al die jare geleer, maar dit het my lang gevat om by die kosding uit te kom, baie lang, dus, eers, toe ek begin drama swat het, het ek by een drama docent en sy vrou geblei, Johan van Heerden en Marjorie van Heerden, die kinderboek skrywer. En hulle het my geïnspireer, want hulle is lekker bekke. En ek het begin een kookboek, ou Marco van een Kolf het my eerste kookboek vir my gegee. En raai, wat was dit? Nee, ek kan nie raai nie. Dit is een boek wat elke mens in Suid-Afrika het. Elke vrou kry dit vir haar huwelik. Dit is Kook en Geniet. Was my eerste kookboek. En nou na 40 jaar, en ek gaan nou die goed af poskaap toe met een lorriekie, het ek 3,500 kookboeken. So dit word gegee aan, hopelik aan die instituut culinair van Letitia Prinsloo in die Kaap, dat hulle studenten nou kan een nieuwe bibliotheek kry. Ongelooflik. Ja. Maar die man nou, okay, so ons gaan by die kos uitkom, so daar is, maar dit is nou natuurlijk, en ek dink, as ek reg is, ek sê, ek dink,
as ek my generasie, ons wat groot geword het met jou, ons het, ek dink nie, ons het die kosdeel is nie vir ons minder bekend. Ek wil sê, as ek sien TV, dis eers laat, dis eers later soort van publiek geraak. Maar is 'n duidelike passie vroeg al gewees. Ja, nee genade, jy sê, ek het, wat gebeur het is, ek het 7 jaar lang by die ou Radio Suid-Afrika, voor RSG bestaan het, 7 jaar lang een kosprogram gehad. Wat was sy naam gewees? Jesse, ek kan eers onthou nie, allegaarkie tyd. Maar die vrouwens kon inbel een keer een week en vir my vra, en hoe maak jy uistervark rugvel gaar, of hoe kom, val my koek plat? En dan sê ek gewoonlik, as jy koek plat, val my eindelijk vir dokter van Elfen bel, en dis nie my probleem nie. En ek het 7 jaar lang die kosding gehad, en toe, hoe weet, later van tyd met Ollie, viljoen het ons in Suid-Afrika en Australië en Nieu-Zeeland en Amerika gaan toer met die kos. Dit is eers later jaar waar het meer publiek geraak het. Ja. Maar kook ek maar nog al vir 40 jaar lang. Dit is my verskriklik. Kos is vir my die absolute ontspanning en een totale passie. En om kookboeken te skryf ook. Ek het nou 3 of 4 kookboeken geskryf en die kinderboeken. Ek het nou een kinderkookboek klaar geskryf. Sy naam is Hap. En dat is nog wel een lekker ding, dat is voor kinders van so 6 tot so 86. Lekker, alle makkelijke goed. Al die basics. Bang is om te kook. Ja, maar dit is wonderlijk. Ek kan vir jou gauw een recept gee. Bijvoorbeeld, ek kan vir jou leer, kan jy een skaalboot gaar maak? O, jammel, nee. Nie? Nee, my vrou kan. Ek gaan nou vir jou leer. Ek het een recept wat die skaalboot 8 sekondes vat. Ek kan sê dat jy geloof my nie. Ek geloof jy nie, ja. Ok, dis 8 sekondes die hele voorbereiding. Alles voorbereiding. Hy gaan natuurlijk 2-3 ure lang in die oond gaan, ja. Maar die hele voorbereiding, dat hy die beste skaapboot is, wat jy in jou leven geëet het, is dit. Jy vat die skaapboot, en jy sit hom in een lekker pot met die deksel, wat binnen in die oond gaan wees. Wat jy skakel die oond aan, en sit hom dit so 2 sekondes. Ja. Nou begin die oond warm raak, so 140-150 grade. Dis 2 sekondes. Nou vat jy die skaapboot, jy sit hem in die pot. Dis nog 2 sekondes. Dis nou 4 sekondes. Ja. Dan vat jy 2 botteltjies Italiaanse of Franse slaai saus. Let wel, slaai saus. Ja. Maak hem op. Jy gooi dit albei boor in die skaapboot, sit die deksel op in die oond, daar is 8 sekondes voorbij en jy loop weg vir 2-3 ure. So nou en dan kan jy bykies, as die Engelse sê, buist die met die saus oorom gooi. Na 3 ure het jy die beste skaapboot in die hele wereld. Jy hoef hom nie te stop nie, niks nie, want hy olies het knoffel in, dit het olijfolie in, dit het al die spisserye in, al die kruie, alles is daar, there you go. So daar kan jy nou een skaapboot maak. Maar hoe het jy tot die gevolgtrekking kom luister? Ons het net hoe slaai oliekie nodig in Italiaans. Dis maar 10-10 in een van my boeken, want ek het geweldig baie in boeken gelees. So, kom ons, ek wil so 3 tree terug gaan. Sielkunde, kunst, wat was die eerste, ek weet nou die muziek was daar, was dit die eerste gogga wat gebyt? Ek gesê, luister, ek wil muziek of TV, so ek breek hy vir ons af, wat is hy proces? Ek het nooit geweet wat ek my leven wil maak. Ek was na school in die army gewees, ek was... Is jy altyd toe nou in Stellenbosch, jy is een kapenaar vol, ja, nee, in bloed? Ja, my pa en Adam Small en die ouwens het Universiteit West-Kaapland gestig in 1960, dus die het ons aan die Kaap beland het. Oké. Okay. Ja. En jou pa was mos hierbo, nee? Nee, hy was eers hierbo gewees, en toe sy nou Weskaap, met die universiteit gestig, en allerhande ander goeders. Maar ek het nooit geweet wat ek wil word nie, weet, en na my mislukte universiteitspogings, het ek die pad gevat Europa toe, en ek het gaan probeer in een sirkus werk, Billiesmaat Sirkus in Londen, het hulle my uitgetoets as trapeeskunstenaar, en ek het so 2 of 3 keer die somersaults gedoen, en my gat afgeval, letterlik in die eerste week, so dit was een baie kortstondige loopbaan as trapeesartiest, so ek kan nie sê, ek was een trapeeskunstenaar. Maar kleren, kan ons vannacht daar stilstaan, weet, die goeie ou circus, ja. wat as jy nou terugdink, wat het... Dit was net, ek was lus gewees om het te doen, het is my lekker gelijk, en ek kon somersaults doen, en het was ook nie te hoog nie, so dit was nie te bad nie. Maar toe het ek lang gevat om terug te kom Suid-Afrika toe, want ek moes geld by mekaar maak, ek het nie geld gehad nie. Toe het vriende van my, wat in die circus was, sogenaamde gypsies, die gypsies het vir my toe slaapplek gegee in Cordoba, in die syde van Spanje, ja. Waar hulle my geleer het om 2 goed te doen. Die eerste is om hoenders te vang,
En te verkoop, en te steel letterlijk. Ek wil net sê, om hulle te verplaas. So met een lang bamboes, met een lus, met so'n kwak, maar ek heb. En dan om, hulle het my geleer pickpocket ook, ons het gepickpocket tot ons, ja, interessante ding was, as ons, sê maar, Amerikaners sy beursie gesteel het, dan haal jy die geld uit, dan vat jy die beursie en gooi dit in die naaste postbus. Nou kom weer Amerikaners nou by die polisie en sê, oh, my beursie, en sê, nie waar, nie, senior, 5 uur maak ons die postbus ook vir die post, en dan, ah, is die beursie, sê, geel, dan sê, ou, so bly om sy kaarte terug te kry, ek worry glad nie oor sy dollars. Ja. Anyway, toe sê ek terug in Suid-Afrika, toe sê een pel van my, Wim die kreer, hy is toevallig een gay ou gewees, toe sê ek vir Wimmy, ek weet nie wat om met my lewe te doen nie, toe sê hy, maar jy kan lekker grappe vertel en nonsens praat, hoe kom gaan swat jy nie drama nie? Toe sê, wat, jy mal, ek sê moffie, nie? Toe sê hy nie, maar nou luister, ja. Toe sê hy, maar luister, want nou, jy gaan afstel en boskom, jy gaan eerst jou drama wees, daar gaan 20 girls wees, en miskien een ander ou wat ook gay is, so is nie jy en 20 girls. Is a captive market. En het was toe ook so, jy is ek skielik saam met Sibyl Coetzee en Rina Nina, waar al die mooie girls, en ek het die tyd van my lewe gehad, en toe ontdek ek drama. Ek is vir aan die HB Tom Theater. My eerste job was gewees Kobus Rousseau. Ek moes sy skoene skoon maak en vir hom koffie vat en sulke dinge. En ek kyk die klein mannetjie so ek nog, ag, jes nie, wat gaan hy nou maak, weet. En hy is toe in 'n Shakespeare stuk Hamlet. En hy gaan nou Hamlet speel. Ek is glad nie beïndruk, ek wou die ou mannetjie wat nou maak sy skoene skoon. Ja. Ek sit daar op 'n luidspreker aan die kant van die verhoog, en die ligte gaan af, alles, en die volgende oomblik, hierdie Kobus, toe hy opstap op hy verhoog, toe raak hy 11 voet lang, en hy raak Hamlet, en is hierdie fantastische akteur, en ek kyk so, toch, dit is wat ek wil doen, ek kan een moordenaar wees, ek kan een predikant wees, ek kan een clown wees, ek kan een lover wees, ek kan enige iets wees, dus ek kom ek toe, belang gestel het in drama, en precies dis hoe ek nou nog voel, as ek op een verhoog stap, is het, Loggie bestaan nie meer, Loggie raak weg, hy is jou vaal ou maniekie, nou deesdaan nog vaaler, met sy grys hare en die ou baarkie, hy maak die saakie, maar ek raak hierdie karakter op verhoog, en dis hoe kom ek verhoog, wou enig iets anders verkies, verhoog en radio, want dit het geen grense nie. Het jy daai, as ek sien baie van die Hollywood eilisters wat lief is om terug Broadway toe te gaan, is daai deel van het die onmiddellike terugvoer van die gehoor? 100%, dit is nie eens net terugvoer, dit is van jou kant en hulle kant, dit is amper soos visvang. Jy gooi die hoek in en hy gehoor buit, en dan trek jylle in en hulle het gaan, jylle trek in en hulle het gaan, dit is die hele fantastische wisselwerking van emoties, van die gehoor af na jou toe en jy na die gehoor toe. Die lewendige stroom. Ja. Maar is radio dan nie anti-klimax? Nee, radio is amper... altijd, dus ek praat in die eter en ek wil mens raak nou gewoon naar nee, gelijk nie. Soos nou, ek praat nou met jou, so dit is een lekker one-on-one ding. Ja. Maar as ek net met die microfoon is, dan verbeel ek me daar, sit... Daar is jou gehoor. Gehoor is daar. Ek het aan die begin met my ma gepraat, letterlijk, toe ek die eerste keer televisie 1 aanbied, jy weet, jy sit daar, en jy is op camera, en 1 miljoen, 2 miljoen mense kyk vir jou, en hy rooi lig gaan aan, en dan... Dink jy, o, my machtig, wat nou, maar ek het net vir myself voorbeeld, hallo Mara, en sy sê, weet, vanavond ga jy kyk na dit, en ja, van dat, en die volgende program, en nou gesels ek met Ma, en dan jy dadelike communicatie met die gehoor. Okay, so dit is, so ek wil sê, daar is een goeie... En die radio is ook, jy kan met 1 sinniekie, kan jy 1000 skepe oor die horizon laat kom, jy sê net, hey, daar kom 1000 skepe, kijk nou, en die gehoor sien hy 1000, ja. Dit is een radio ou gesê het, hy sê, radio is soveel beter as televisie, want die prentjies is soveel mooier. Nee. Dit maak sin, dit maak vir my sin. Hoe, dit is vir my fascinerend, en ek het voor vir Jannie genoem, ek het het gedoop, eer theater. Nou, interessant dat ons praat van radio en een gehoor. En het voel vir my daai, as ek terugdink, jou weer die Springbok radio daar, jy weet die stories wat ek ook, weet, jy het hierdie in jou verbeelding, en is asof jy die pot gooi ding, ons kom terug na hierdie, daar is een kracht in klank. Wat... Ek het bijvoorbeeld in Mannheim Saga vir amper 3 jaar gespeel vir Lorena Erasmus, en sy het in een onderhoud gesê, en sy het getel, het was nie ek wat het getel het, ek het in haar 3 jaar het ek vir 157 verskillende karakters gespeel, in hierdie reeks, met die stemmekies, dan soek een Duitser, dan soek een Hollander, dan soek een Zulu, dan soek whatever.
En sy het dit gesê in een episode wat sy geskryf het, dat sy vergeet ek doen al die karakters, dat sy al vier karakters vir die hele kwartier was, net ek wat met myself speel, en die gehoor het nie agtergekom nie, want jy maak stemmetjies. Ja, ja, ja. Jy weet, en ek het dit ook geleer met die jeug goed wat ek gedoen het met Karel en Sarel, met Willy Wally, jy weet, was ek 17 jaar lang Karel en Sarel se stemme. Wat? En is ongelooflike kontras. Ek wil Karel kraai skrilstemmetjie en so, dit sal nooit in 'n miljoen jaar, nou later jare het ons dit geleer. As jy hier agter hierdie skerm van jou nou kyk, jy weet, ek het nog vir Sarel saans. Sarel kon gou hierso. Musiek is my lewe. En hier kom Karel, kan jy dit glo? Ja nee, ek stem jy altyd saam met jou, hoor. Toe gaan slaap julle twee nou, ons is besig met 'n onderhoud. Tot dan, goodbye. Goodbye. Het hy Arivari gesê? Arivari! Dis reg, ja. Jy onthou. Nee, maar. Speciale. Nou, daai, wat was die, jy weet, die SAIK was in sy glorie jaar. Ek wil sê glorie en in sy doek. Nee, hy ja. was net uit die blokke uit. Waar het julle, jy nou betrokke geraak het met TV en radio? Was ja. daar ek wil sê hierdie benchmark. Kyk, ons het van die begin af gespeel, soos in 1976 was die eerste oorklanking gewees, nog met Jan Engel en die ouwens. So ons het maar gevoel in die donkerte in, en ons het binnen 'n paar jaar so goed met oorklanking geraak, dat die ouwens van Amerika gestuur het om te kyk, hoe doen ons oorklanking? Hulle het looping genoem, hulle kom kyk hoe ons loop. En dit was, ons oorklanking was fantasties gewees. Hoekom, Lochner, as jy nou terug, ons is allemaal professionele mense wat ingestap het in televisie in. Kyk, daar is 'n groot verskil en ek wil niemand nou afkraak nie, maar die meeste van ons het theaterervaring gehad. En ons was lank op die pad gewees. Ek het 3 jaar bijvoorbeeld vir Truk speelwerk gewerk vir Truk, wat ek honderde rolle gespeel het vir die skoolkinders en so aan. En dit discipline opgebou het, dat jy kom nooit laat nie en jy is professioneel en al. En jy daai agtergrond, anders as nou, en as om ek sê, wil niemand te nakom, en nou het mense miskien geen ervaring nie, of dalk 'n graaitjie of 'n ding, en hy is dadelik in 'n televisiereeks, en hy raak 'n sogenaamde ster. Sonder dat hy enige ander ervaring het, word hy 'n karakter, vir 3, 4, 5, 10 jaar lang, is hy hierdie ongelooflike, bekende, beroemde mens, en skielik is hy reeks verby, en hy het niks om op terug te val nie, hy het geen ervaring van enig iets anders behalwe die ou rolletjie wat hy gespeel het. So dit is vir my jammer, nou is fantastiese talent onder die jong mense, maar hulle word te gou beroemd. Ek wil sê, daai klasgeld is nog nie rarig getal. En ons ou mense ken omtrent nie die woord beroemd nie, ons het net ons job gedoen altyd, dit was in jy het so 'n bietjie blootstelling gekry, maar jy het nooit beroemd geraak, en miskien 'n bietjie bekend, maar nie die beroemdheid wat nou vir aanpartij mense toegedig word. Nie. Ja, ek sê, die 21ste eeu sal seker bekend wees vir beroemd, omdat jy beroemd is. Nee, ja, as jy famous for being famous. Ja, Andy Warhol, 5 seconds of fame, hier, type van ding. So, nou, ander ding wat ek vinnig wil stilstaan, en het is net toevallig, ek haal natuurlik baie in, en ek so dankbaar vir 'n Showmax byvoorbeeld, waar, jy weet, wat ek vroeger genoem, ons was lank in die buitenland, en nou kom ek terug, nou haal ek, jy weet, huisgenoot, drama, ek haal in, wat al 10 jaar terug, nou kyk ek hierdie goeders, en die ene was toen oor die SAIK, weet, waar alles begin het, en wat toe vir my treffend was, is dat ek onthou nou as 'n klein laaitie, behalwe daar niks, ek dink die Lone Ranger het 5:30 begin, en dit was 15 minuut, en dit was dit, en dan is het slaaptijd. Ek onthou soos Derek, ek onthou hierdie Duitse program, ek onthou wat vir my altyd traumatisch was, was vir my kleerloos, is al wat ek kan onthou. Man van staal. Steve Austin. Ek wonder wie sy stem gedoen. Ah. Ha, ha, ha. Dis het ek sê, wat ook klein oukies is ek, in oudtijdse termen, ek is 5'8" of so iets, kon ek man van staal speel, en ons het net met die stem kon glo dat ek groot is. Ja. Baie mense sien my in lewende lewe, en sê gewoon, yes, my is al klein. Ek ga gewoon daar. Ja, maar daai, maar ek wil, jy het een prachtige stem, so dat die man van staal, ek wil sê, dis van pas. Maar wat
vir my interessant was, is niemand wou vir Suid-Afrika inhoud gee. Behalwe die Duitsers en Amerikaners en ek want dit is nou die apartheid ding en ek en wat het of die Engelse wou nie vir ons sien. Ek onthou een van die ouens het gesê hy reken die Britse TV was 'n hoër gehalte TV as die Amerikaners. Goed, alhoewel ek gaan nie saamstem nie. Ek sukkel nou nog na al die jare ek sukkel met Britse TV en ek kry dit nie. Ek leen meer na Amerikaans toe, maar die punt is daai vertaling in die proses het 'n massiewe impak op ons kultuur gehad. Ek sê altyd ons is baie gemeen met die Amerikaners, nie, ons musiek, ons tipe... Kyk, dit hang ook af wat jou persoonlike voorkeure is. In terme van komedie, verkies ek het 1000 keer die Engelse. Ja, jy het jou Monty Python en daai... Ek is absoluut, dit is my tipe van humor. Hierdie averegse humor. Maar ek hou van die Amerikaanse goed ook, dis in your face, soos hulle sê. Maar dit is ook snaaks, dit is vrek snaaks party van daai goed. Maar ja, hang af van jou. Weet soos wat ou Paul Sauer gesê het, iemand het vir hom een keer gesê, hy is 'n ou wynkenner. Van wat is die beste rooi wyn? Toe sê hy, waarvan hou jy? Toe sê hy, sê maar tassies, toe sê hy, dis die beste rooi wyn. Dis die beste. En dis nou maar so. So daai was het goeie geld daai jare? Ek bedoel, nou sit jy daar in die SAK en jy doen nou, natuurlik daar was 'n groot behoefte vir jou oorklanking. Maar in dieselfde asem, jy is hierso, oor jy is nou, jy gaan nou somme... Daar was nog nooit, ons ouens is nog anders as die Amerikaanse en die Engelse akteurs, vir al die Amerikaanse akteurs. Want as jy in een reeks is daar, dan is jy basis 'n miljonair. En in Suid-Afrika, as jy dink hoeveel reekse ons allemaal in is, en baie van ons gaat half arm dood, jy weet, dit is ons, jy maak nie so baie geld in Suid-Afrika, nie baie beslis nie. En om jou idee te gee, toe ek vir truck gewerk het, 1975, vir 3 jaar, was my basiese inkomste voor belasting, 186. Prachtig. Rand, een maand. 186 rand een maand, dit is my inkomste. Ongelooflik. En daai tyd kon ek my Volkswagen nog petrol gee, wel vir so 3 weke lang, die laaste maand het week het hy gestaan. En ek het 'n woonstelletjie gehad, al sulke dinge, nou, as jy nou vergelyk met wat goed kos ook, jy weet, ek kom my Volksie vol maak vir R2.50. En nou maak ek my klein karretjie wat min of meer dieselfde kapasiteit het vir R740. So dis als relatief. Ons was nooit arm nie, maar ons was ook nooit ryk nie. Ek verstaan. Maar aan die ander kant, party mense, al wat hulle het is geld. Hulle is so arm. Dit is, dan as jy verskrikkelijk arm is, al wat jy het is geld. Verseker. En ons actors en sangers en wat ons self ook al noem, ons is verskrikkelijk ryk, ongelooflik ryk, maar ons het nie geld hee. Baie min. Ek hoor jou. En ons worry ook nie daar oor die jongens, het nie daar is hier, daar is het nie daar nie. Maar wat is daai, is dit ook, ek wil sê, as jy begin bekommerd raak, gaan jy jou kreatieve proces belemmer. Nee, ek wil sê, dit is wel weer cash money toe. Partij keer moet jy swaar kry om te skep. Ander keer as jy weer te lekker kry, dan jy ook nie tyd om te skep hee. So vooral met as ek gedigte skryf of lirieke in die klas van goeders, baie van die goeders kom uit 'n diep plek uit, weet wat baie keer nogal donker is. Ja, my skryf nie sommer maklik in 'n gelukkige omstandighede nie, tensy jy nou 'n komedie skryf of ligte weskussong moet uitkraam nie, weet. Is dit lekker. Ek het juist nou 'n weskussong geskryf gister, want ek is nou op die oomblik in 'n reeks vir Willie Estreys in Puna. Ja. En ons is elke tweede week op Pater Noster, toe ek gister nou een Pater Noster song geskryf. Miskien gebruik ons het in die reeks, miskien nie, maar het is nogal snaaks. Ek wil vinnig oor truck praat. Ek wil, dit is ook, hoor het baie, dit was een groot ding. Ek wil, dit is nou voor, gee ons net die, ek wil sê, een snapshot, wat het truck behels, hoekom was het belangrik? Ek wil sê, het ons so iets soortgelyks vandag, het het ander formaat of dit bestaan nie meer nie? Kijk, die lekker ding van truck was, het was die gouwe era van truck gewees met mense soos Wilna Snyman, Marius Weyers, Sandra Prinsloo, Don Lamprecht, al die, hulle was een fantastische groep acteurs. Selfs Zak Du Plessis was een ongelooflike ernstige acteur daai tyd. En Magda is een man, he. Ja, wat sal met jou... Ja, Tannie Magda. Tannie Magda. En Magda is self een fantastische actrice en een goeie operasangeres. Maar daar was een kerngroep met François Swart as regisseur en die ouwens.
So hulle was, nou hulle het sederval en waterkloof gedoen en al die, wat is die dingse naam, wat hulle so, wat Timmy so pregnant inraak, maar, vul hem ook af aan. Maar in elk geval, dit is een verskrikkelijke goeie groep geweest, wat alles opgevoer het van PG's se toneelstukke en Bartu Smit en daar was een rijkdom geweest van skrywers en akteurs en regisseurs en muzikanten ook wat bij mekaar gekom het in die tyd. Ek was nooit deel daarvan nie, ek was deel van die jeuggeselskap. Maar ek het opgekyk na allemaal van hulle later jare. Jy was die mentors? Jo, ja, nee, later jare het ons nou saamgewerk, ek en Marius en Karel Trigard en die ouwens het toe as professionele mense saamgewerk en een klomp goed en dan was het wonderlik as jy achterkom, hulle is ook maar net so'n mens as jy, weet. En ek denk, baie van die jong mense word geïntimideerd door my, nou die staan. Dan sê ek vir my, ek is net een gewone actor, jy weet. Maar hulle kyk nou weer na ons op, ons is nou die ou ballies en die ou tannies. Ja, die, wel die levende legendes. Ja, soort van, weet, vreemd, vreemd. Wat is daar een stalkie uit die truk, jy weet, tyd, wat iets wat uitspring, wat anders of vreemd was. Een miljoen, ja, is die nie noodwendig. wat wettig was. Jy sê, ek het vir Kruik gespeel ook, in die Kaap, en vir Swarrik, en Namibië. Ek kan bijvoorbeeld sê, een keer doen ons een toneelstuk, die arme Marat, so'n ou Russische stuk, en daarin speel ek die soldaat Marat, wat oorlog toe gaan, en dan verdwijn, en dan dink sy vrou, hy is dood, en dan, natuurlijk, jy weet, trou sy met die ander ou, en is happy, en dan, gaan hy deur oop op die verhoog en dan staan Marat daar, hy teruggekom. En in hierdie een klein saalkie wat ons speel, toe sit nou die oomblik en die allemaal sit en wacht, en dus ek dink het was Aranos gewees, kom ek so even dramatisch by die deur in en so geskokte stilte in die gehoor, en hy skree en oud, o, jare, hy kom liefling! Ja, sien. Also, nie die gehoor skrik net so groot, maar ons op die verhoog is natuurlijk te hopeloos. Baie keer ook, dan speel jy, ons is eigenlijk troubadours geweest, dan speel jy, daar is nie elektriciteit nie, dan jy krachtopwekker, een genie, wat daar achter die saalkie is, en dan gaan die dinge, moet jy bo oorspeel, dan is het soms dezelfde tyd ook, naweekse kermis, bazaar, as al die koeken hier voor op die verhoog, jy moet oppas om jy in een koek te trap nie, en dan gaan die deur achter op, en dan kom maar een trop skape, dier die saal gejaag, jy weet, sikke goed, dis te wonderlik, dis ware theater. En daai jaar was die platteland was gesond, he. Ek moet groot gemeenskappe, yes, like. En dit was die natuurlijk moet ek tot op my skande sê, al die plattelandse goed, en al die shows wat ons gedoen het in daai tyd, was net vir wit mense. En dit is een vreselike klag wat ek nou nog daarteen het. Ek het bijvoorbeeld in Popinongena gespeel. Dit was nie, jy kan nie geloof nou nie, 1982. Marius Weyers doen hier, as die ex, doen al die wit rolle, en saam met Nomsa Nene en Pieter Sepuma en Aubrey Gadebe en al die mense, ek en 7 Zulus toer die hele land vol. En ons doen Poppie en die gehore raak geroer daardier, en hulle kom skielik achter, die swart mense is ook mense. En ons speel na die stadium, dit is nou aardskype, en dit is in die Komelang Theater. En ek het al vir jou gesê, dat my pa en Adam Small was saam by Universiteit Weskaapland. Toe bel ek vir oom Adam, met wie ek groot geworden. Ek sê, jesse, ons doen nou Popinongena. Ek gaan vir julle kaartjies kry, en kom julle verniet. En hy lag, en hy sê vir my, het jy vergeet, dis hier nie kom een lang theater. Ek sê, wat? Hy sê, ons mag nie daar kom nie. Adam Small, een van ons grootste skrywers, 1982, toen ek gereel, dat hy en sy vrou in die belichtingsbok sit, en daar vanaf die stuk kyk. En dit is de my klag ten hy, verskrikking wat apartheid genoem word. Ja. So ek bedoel, daar is sikke goed wat mens nie, dit is nie context nie. Nou, dit word toegesmeer, dat verlang mens na die oude hulle vergeet hoe zwaar ander mense gekry het. Nou, laat ons nou nie te ernstig raak, maar dit is vir my baie belangrike ding, dat, en ek was nog altyd radikaal geweest teen apartheid, om die waarheid te sê, was ek een swapo sympathiseerder op my oude dag geweest. En geveg vir Namibiese se onafhanklikheid waarop ek nou baie trots is. En my dochter is net so trots op my daarover. En daarvoor voel ek as pa nogal, kan myself op die skouwer klop, dat ek daarom iets gedoen het om Namibie te help onafhankelijk kry. Ja, ja, ja. So ou is nie net een acteur nie, mense is een activis ook, omdat jy een sekere stem het wat mense na kan luister. En hulle gaan vir jou kwaad raak en sê, ons gaan vir jou doodmaak en al sulke dinge, maar jy moet des nie teenstaan, as jy nou kyk wat bijvoorbeeld met Rusland en Oekraïne gebeur, al die sangers, dichters,
boksers, atlete, staan op teen die regime, want hulle het 'n stem wat waarna geluister word. En as jy sogenaamd bekend is, moet jy jou stem gebruik. Was dit nog, ek wil sê, weer daai tyd, jy weet, as mens terugkyk, was dit die norm om jou stem te gebruik? Nee. Of dit was, of as jy loopbaan wil hê, gebruik jy hom eerder nie? Nee, ek het soveel werk verloor deur my tipe van opinies. Ek het bijvoorbeeld toe ek televisie 1 aangebied het, toe het ek gelukkig het, 'n vriend van my dit my onder oë gebring, was daar 'n communiqué van die Broederbond afgewees na 'n sekere persoon wat in die hoof was van SAIK. En toe is ek afgedank sonder enige rede. Toe is ek na sy kantoor toe, sien ek vragtig, haal hy die pink papiertjie. Toe sê ek vir hom, is dit nou oor die pink papiertjie, toe steek hy dit gou weg. Vrachtig. Sê ek, ja, jylle boggers. My hemel. Maar dat is fijn, ek het ander werk gekry weer. Wat het so, ek was praat oor, ek was staan stil daar so. Wat het toe gebeur daar so? Hoe het jy gevoel? Ek het al verwacht. Het jy al meer gedetermineerd gevoel dan? Natuurlijk, ek weet, omdat ek groot geworden het met oom Adam bijvoorbeeld in die huis en al die dinge, en ons het al gepraat van verwoerd wat in 63 doodgemaak is, en al die ander kinders het vlakkies geswaai en sulke dinge, en ek het nie, jy weet, ek was bietjie van 'n uitvaagsel op skool gewees, omdat ek nie vlakkies geswaai het of sleg gevoel daar. Maar was dit interne gedrewe, luister, ek het net geweet, is verkeerd, laat ek nie saam met oom Adam se kinders op 'n bus kon ry nie, laat so, hy nie saam met my in die school. Daar begin. Ek het van kleintyd was ek 'n sogenaamde aktivis gewees, ek was eintlik nie, ek is 'n humanist, ek sal altyd beklei aan die kant van die onderdrukte, dit is in my siel. Ja. So, sorry, cheers Lochner, dankie en tot ziens. Wat gebeur toe daarna? Ach nee, ek het weer ander werke gekry. En bijvoorbeeld in die kosbedrijf het ek weer lekker klomp kosvertonings gedoen en dinge. Saam met Jannie de Tooi bijvoorbeeld. Dit nou later gebeur, maar saam met ander mense ook. Ek en Jannie het bijvoorbeeld die wonderlikste kosvertonings, luk nou maar sê, ons noem ons self Cordon Broers. Dit is Cordon Bleu, ons die Cordon Broers, weet, hy sing en gaan te keer en help my kook, ek kook en ek chat met die gehoor, en ons het nou al letterlik honderde van daai goed gedoen, so ons is onafhanklik van enige politieke of sosiale systeem, weet, ons doen ons ding, soos Jannie ook, dit is die hardwerkendste wat ek in my leven ken, met al 6-7 verskillende vertonings wat hy op die oomblik het, hy is my absolute voorbeeld, afgesien af van dat hy my groot pel is. En hy het ook groot vriende gedeel met Lucas en die mense, jy weet, so ons het 'n lekker gedeelde geskiedenis. So ek wil nou, ons het nou bietjie, so die TV, wil ek sê, ons het bietjie nou die TV aangeraak, so kom ons praat nou sang, musiek. Waar begin dit Dit is eintlik baie moeilik. Ek het geserenade of geser, soos hulle sê, op Stellenbosch. Sommer saam met pelle en so 'n paar akkoorde op die gitaar geleer. En daar het eintlik niks van gekom op die ou einde. En die behalwe toe ek by druk speelwerk was, het hulle agtergekom, ek kan so 2 of 3 akkoorde speel. En ek, sommer as ek 'n simpel sangetjies vir al die vertonings, wat ons met die kleintjies van die 2s en 3s gemaak het. Jy weet, so die A en die B en die groot ou sê, jy weet, al die soort van saliegoed. Toe het ek nou 'n bietjie voor gehore begin speel, maar my musiekloopbaan het eintlik begin, ek was oorklankingsregisseur gewees in 'n stadium in Richard van die Westhuis en het vir my kom werk. Toe sê hy vir my, hy hoor ek skryf songs en sing en ek sê, ja, ek hoor jy ook. En hy sê, ons een bietjie by mekaar kom. En soos ons ou slapgat akteurs maar is, ons het 1 jaar daarna by mekaar gekom. Ja, 1 jaar daarna bel hy my, hy sê, luister, jy het ons gesê, jy wil sing. Ek sê, ja, nee, wat gebeur? Hy sê, hy het ons ingeskryf vir die Windy Brow fees. Ek sê, vir wat? Hy sê, ons doen sommer 'n show, ons kyk of ons iets by mekaar kan sit. En ek sê, okay, en dan sit ons in die kafees en ons praat nonsens en begin goed skryf. En dit is die begin van wat ons toegenoem die sleutelgat revue. Want dis 'n naam wat ek uitgeding het om te dink, ons kyk deur die sleutelgat na Suid-Afrika. So, dat is weer sosiale kommentaar gewees. En ons skryf toe die sleutelgat revue en ons werk toe saam met Elsobie Zietsman, Kasper de Vries, Jan Engelen. Hulle kom toe allemaal by. En soos die ding vorder, raak het toe al hoe interessanter. Ons het bijvoorbeeld 'n pop gehad met Hansie, dat is Hansie Visagie,
groot pop op die verhoog, een leer met zwart doek oor, en dan steek die pop sy kop uit, en hy lever sociale kommentaar, hy sê bijvoorbeeld, dan praat ons oor PW, dan sê hy, PW sit, en dan gebruik hy die woord, dan sê ons, jy kan dit nie sê, en dan is die sensorraad daar by ons, terwijl ons dit doen, en die kwaai manne, die AWB en so, dan wil hulle ons doodmaak, sê ja, ons nie, die pop het so praat, maar my lang story kort te maak, toe, dis die Windy Brow Festival gewees, waar was dit toe nou? In Windy Brow, hier so in Johannesburg, is groot feest gewees, en vrachtig ons went toe die best of the fest, met die toneelstuk, en kry koop toe die dinge, ons is afkaap toe met hom, en baie suksesvol het ons die sleutelgat revue gedoen, en een interessante ding wat gebeur het, is terwijl ons in Windy Brow was, toe kom maar een klomp Afrikaanse oukies na, en toe sê, jy hulle het nie geweet, Afrikaans kan so radikaal wees nie. En ons sê, ja, hulle sê, maar kan ons hulle help? En ons sê, ja, en ek en Richard is saam met hulle, in Hielbrow, in hulle woonstel, yes, en ons drink wijn, en ons gesels met hierdie manne, en hulle sê, ja, maar hulle wil die ding doen, en ons help hulle toe daarmee, en whatever. En toe het hulle op die ouwe in die groot show gedoen, genaamd Picnic by Dingaan, en dat was toe kerkorrel en al hierdie ouwens, wat die jong oukies wat na ons gekom het, wat deur ek en Richard geïnspireer was. Maar die geskiedenis gaan dit nie vir jou vertel, want Picnic by Dingaan is die sogenaamde beginpunt van alternatieve muziek, maar eindelijk was dit die jy kan het gaan Google ook, die sleutelgat revue. My magtig. Ja, nee, so dit was radikaal. Ja, nee, ons het sulke songs gehad teen die broederbond, dat ons so singe, boetie vir my en een boetie vir jou, weet, en sulke goeders. En baie nice gewees. Lekke moeilikheid maak. Yes, so nee. Richard is ook net so radikaal. Hy is ook een stout, hy is een makolander. Ja. Jy weet, en ek is een maamisbreer, ons vat nie nonsens. Ja, wat, jylle sê, en ek het my kamermaat op waars die was van Loetswil. O, natuurlijk ook. En ek bedoel, die ou Abri de Klerk, hy het, hy kom maar aan, ek weet nie hoe hy in Bloemfontein opgeëindig het nie, hy snaaks ook recht, ek kom swat, jy sal nou denk, jy weet, Loetswiller of een Vredendaler sal Kaapse toe gaan, maar... Vredendal, maar ja. Daar ou praat en hy begin vloek, nee, maar dis ons monde hang op, nee, en jy weet nou die P-woorde vlieg, en, dit, en ons kom achter, dit is net die norm, het ons rikkie gevat, ons sê, dit is een normale manier van praat, maar ons monde het opgang, so die man kleervol communiceer. Dit is my probleem ook, heel tyd wil ek nou met jou praat, moet ek ook nie heel tyd ding van wat ek sê, jy weet, want ek is ook maar een ou wat makkelijk kan sweet sê. So die sang begin toe nou, en is snaaks, weet jy, praat nou, jy en Richard, so ek onthou, en weer eens ek terugdink, daai jare, my eerste, Balbert, my pa, was altijd sê, holkop, ek het altijd vir my pa, van, wanneer is een man nie meer holkop nie, ek sal nooit vir sê vir my, hy reken so 26, as jy nie holkop, so ek was nou, dit was nou daai tyd so 26, vandag so ek sê, 36, dat is dat die meer opkomt nie. Ek sal sê 62. Dat is nog werk om te doen. Maar ek was altijd die oondruk, jylle is akteurs, en so sê, kyk, hierdie akteurs sing, jy weet, maar dis om het mense nou nie bewus, want dis hoe ons jylle geken. Maar dis precies wat ons is akteurs wat sing. Wat, akteurs is ons heel eerste ding. Maar toch het die muziek oorgeneem, of is ek verkeerd, ek wil dat nie meer begin domineer. Ja, definitief, ons het nou weer gesing, ek en Richard het 38 jaar lang het ons vertonings gedoen, hierso en in Engeland, en baie in Antwerp, en ons het in België, het ons groot shows gegooi. Maar was daai, ek wil nou terug, of ek nou net geld praat, maar was dit, is daai was goeie geld? Nee, is dit nog steeds nie, dit was bragging rights. Ons het self betaal om daar te kom, en al sulke goed, dat is definitief, ja nee, ons het nooit goeie geld gemaakt. Ek sal nie sê goeie geld nie, maar het is genoeg so dat ons deposito van jou huis kom, bekostig. En jy kon die wereld sien. En afbetaal, ja. Ek het bijvoorbeeld vir SAL, het ek een reeks programma saamgestel, wat hulle kan vir die oorseese toer, dan sit jy oorvoontjies aan, dan kan jy in Afrikaanse muziek luister, toe wil hulle my betaal, toe sê ek, nie, geef my twee kaartjes. Ah. Dis hoe ek reeds die eerste keer oor is. Okay, weet, so is het maar self gesorre. Ja. So, vier klip, ne? Ja. Waar kom jy nou vandaan? En wat vir die vier, is dit vier? Dis baie interessant, ons het altyd so gespot, maar kyk, Klipdrif het vir ek en Richard vir baie jare lang gesponsor. Was ook een ruiltransaksie. Ja, hulle was ons borg gewees. Want ek altyd gesê, as ons op die verhoog is, ek en Richard en dan Andrew Roos, wat vir ons begelei,
Dan sê ons vir die gehoor, ek is Klip en Richard is Drif en hy is die mix. So Klip was daar gewees en die vier ding is rit in die snaakse sin in my kop eindelijk ontstaan as gevolg van Prokel Harum, so White as Shade of Pale. Want ek het besef, White as Shade of Pale, as jy na die lirieke kyk en hulle dit al erken ook, beteken absoluut niks nie, dit is een klomp rabbies, sinnekies. Mooi, we skip the light fandango, dit beteken absoluut niks nie. En in vierklip, toe as die ding wil gaan opneem, toe skryf ek die vierklip song oor vier, en die lava, en die magma, en wow, so groot song wat, ek moet het eindelijk seker nie erken nie, maar wat, ek gedink het niks beteken, maar tussen het mense nou heng se diep goed aan, oor, gesien en alles. En nou besef ek ook, ek het eindelijk diep geskryf, ek het nie besef nie. Dis waar die naam vierklip toe vanaf kom. En dis vir my nog steeds ons beste CD, definitief. Hoe, en nou, ons het nou, weet met Jannie gesels oor die dood van CD en so aan, is die nieuwe muziekplatforms, jou Spotify's, Apple, is daar snelle herleving van julle muziek, of meer bewuswording? Wie, ek weet nie, want ek, jy gaan nou nie daarvan hou, maar ek steer myself nie aan die elektroniese medium nie, ek is te besig om te leef, en te besig om nou... Ja, as die digitale recepte kost nie. Ek ken hierdie digitale wereld nie, ek het achtergeblei, ek is een van die ouders wat, as ek een SMS stuur, dan neem ek my linker oor af. ek weet nie, ek het al gehoor van Spotify, en ek weet nie wat het beteken is, ek het nie een idee nie. En ek weet die ouders muziek kan seker, maar Richard is nogal slim daarmee, maar ek sal nie weet nie, ek weet net, ons het tot nou toe nog, en hier kom nou een skok feit, toe ons tussen treine opgeneem, die eerste serie tussen treine, toe was ons, ek gaan nou, sê maar, no names, no pack drill, of ek kan maar sê, Transistor Music het hem opgeneem, en dit was baie suksesvol, en al sulke goeders, en toe ons in beginne geld praat, toe sê hulle nie, hulle het verkoop aan die ouwens, en toe ons by die ouwens kom, sê hulle nie, die ouwens, tot vandag toe nog ons nie betaal nie. Nee, heerlijk. En die ding het al goud en platinum omgegaan, en al sulke dinge, en probeer jy nog geld uit enige platemaatskapie kry, en sê altyd neer is daai ene, en dan sê Chris, whatever, in Griekeland, en is nou maar so, ons het al probeer, en moet opgegee. Ons het so klein bykie royalties al gekry, van Samro en so, en maar as jy dink die oorgrote prentjie, van wat daai serie al gedoen het, en hoeveel geld ergens lê in iemand se sak. Maar dit is, ek dink dit, ek het nou onlangs weer een bykie dokumentair gekyk, ek het nou die Canyon in California, waar jou Buffalo Springfields vandaan gekom het, en waar hierdie pot van, weer eens, die legendarise prutpot van talent. Absoluut, net ongelooflik, en hoe hulle op die vlak die manne by mekaar, soos wat Jannie gesê het, hulle gejam op. Traveling Wilburys. Ja, weer, ek sien nou die dag, ek weet hoe, ek het so gelag, hulle sê, ja, vir ons was tieners toe die Traveling Wilburys, en jy dink, hier klomp oud toppies, nou, die oudste ene was 52, ek verstaan, nou besef ek, ek was ouer met die helfte van hulle. Waar trek jy nou? Ek is 47. Vruchtig, geestelik. So dit was vir my skrikwekkend, dat ek gedink, hier is die oud toppies, en nou is ek is die oud toppie. Nou kan jy weet hoe ek voel hier in my 72ste jaar, jy weet, dit is crazy. Nou, dankie, nee, jessie. Maar ek moet sê ook, ek kyk nou na Jannie ook, jylle ouwens is jylle... Muziek hou ons jonk. Ek dink daar is definitief vir die brein vars. En ek sê nou, jy het ook nog lekker tattoos, toe hoor ek gister Tannie sê, ek het self 7 tattoos, toe hoor ek Engelse Tannie sê gewoonlik, sê maar, girl het nou mooi tattoos. En so sê, I love your tattoos, my dear. En wat sê die Afrikaanse Tannie vir haar? Hallo, Satan. Jy weet, ek en my dochter kry so tattoos, my dochter Kara is nou 35, maar soos wat een pa en een seun bier drink saam, jy weet, kry ons tattoos saam. Ons eerste tattoo, ek gaf jou wys, en jylle moet maar verbeelde, as aan die ander kant, daar staan familie op my pols geskryf, en daar ook, dis familie in Frans. So ons het dit so geband, en toe sê, hoekom Frans te luister? Ons is albei frankofiele, geweldig. En sy vooral ook, en ons is saam in Parijs al gewees, en lekker gekuier, en paraboukies geëet. En toe sê sy, sy wil een Eiffeltoring op haar linkerpols hee. Toe sê ek wil nie Eiffeltoring hee nie, maar ek is in die kosbedrijf. Toe kry ek, en as jy nou mooi kyk, daar is een knoffel op my gewrig. En toe ander dag, toe sê sy, jy moet nou weer iets opsit in termen van kos. Toe sê ek, nou maar,
ek sal nou vir jou wys. Maar is 'n varkie met al die snitte op en so aan die weer. Hy boetse varkie. Wat hy so op, wat hy weer sê wat hy opgedeel is. En 'n groot een vir my vrou op my bors, al seker goed. Dis daai se is 'n wille. As hy tannie my sien, gaan sy ook sê, "Hallo Satan." Satan. Maar daai jy praat so, ek onthou was al die ding so flou grap wat ek het onlangs weer vertel was op Spies en Plesie. Ja. En ek verbeel my dit was Dirk de Vos, was die ou Springbok skraamskakel. Ja, ja. Maar wat hy vertel het, hoe hy uitgeslip, hy het ook die grappie, ek sien nou, dit is blerry oulik. Wat, hy die grappie vertel het van, jy weet, sy pa is genoeg, sy pa is dominee, hy is genoeg kerk toe gewees, reken hy, hy het nou sy quota in, jy weet, hy hoef nie vir die volgende 20 jaar weer kerk toe te gaan nie. Dat is natuurlijk nou verskrikkelijke ding is, weet, by ou Afrikaanse TV te gesê het. Ja, nee. Maar toe hy die grappie vertel van die uitgeslip, ingekom, dominee staan sê, na een duivelse kind, opgekyk, na een pa. Hey, mooi man. Hy het hom ingekry. Ons het bijvoorbeeld op Mamesbrie, Moesie kerk toe gaan. Sondagochtend en sondagavond. Jy is nie lus vir kerk toe gaan, en te luister na die dominee, wat so lang praat, en jy is al vaak ook op een sondagavond. Want ons sondagavond, ek weet nie, jy voel en te ken hier, so gom, wat aan die bome vast sit, so tyd. Ja, ja, ja. En sy collecte woordje voorbij, kom, jy smeer jou vingers voor die tyd, en druk jou aan, en kip op jy. As het, jou handvolk ingeel, dan onttrek jy. Kan jy weer sigarets koop vir die week. Ja, dat is onwaar stout. Dis die een ding. Dis die een ding waar ek groot spuit is, soos dat ek gerook het. Jy weet, ek het in Belville meestal groot geword, en daar is het, jy weet, daai groepsdruk, jy moet teks en plein sonder een filter rook, jy weet, en ek het vir 52 blede jaar lang het ek gerook, en gelukkig het ek het al baie jare gelos, maar dit het my so benadeel, dat ek moes nou aar oorplantings kry, en al sulke goeders, en gelukkig is my longe daarom nie te bad nie, maar ek is so spyt ek het gerook, en ek wil net sommer voor die lucht sê, please, hou op, maar wie ever nog rook, moenie, dit is so onnodig gedaan. En behalwe jy, die geld wat jy mors. Ja, maar eers, dit is net so sleg. Dis, ek spot, kyk, my ouwers het al twee gerook, so ek is nou weer anti, ek haat sigaret, maar nou, maar die ironie is, natuurlijk, Lochner, is ek, en ons praat nou, want nou sekundaire rook in elkaar is nou teen die wet. Ek in Engeland, jy mag nou nie meer met, val nie met die kinders, jy soek moeilijkheid. Ek dink, ek weet nie of is dit Afrika. Maar nou sit ek in, weet, enkelkind achter die sitplek, dis waar ek my muziek geluister, en dis waar ek sekundair saam gerook het met beide my ouwers. En snaaks genoeg, vandag is iemand opsteek, en ek kry die hoof, dan kry ek, dis nostalgies vir my. O, amper. Dis amper so'n comfort zone, om het te gaan, ek aan my ouwers, dit is vir my, dat so... Nee, maar hy olifaktoriese prikkels, is wat hulle sê, is baie sterk hoor. Baie, baie sterk, met jou neus en jou smaak, en dis smaak ook natuurlijk, jy weet. Maar jy nou natuurlijk so, ek wil terugkom na die kos toe, jy weet, so natuurlijk, soos jy sê, jou palet opgeneem. Heerslik, bijvoorbeeld, toe ek baie klein was, stap ek enig by my opa en oma in die strand in die huis in, en daar is een ding wat verskrikkelijk ryk, en ek sê vir my pa, wat stink so, en daar kreeg ek pak slaai, en jy mag nie sê, kos stink nie, natuurlijk was het afval. Afval, ek kan net sê, en hulle het my gedwing om die bloody board afval te eet, ek het letterlijk naar geword, en toen nooit weer in my leven aan afval gevat nie, up to a point, 19, seker 384, Nooivilnas Nijman my, vir eete hier so in Auckland Park, en toe ek instap in die huis, toe ruik ek hy reek, en ek dop nou ek in my kanon. Ek sê vir Volle, wie, ek is gestrand, die hele aand op gewees, my maag is nie so lekker nie, as hy kyk my net, so sê, jy gaan een klein bordjie eet, ek sê, ja, nou kan jy, jy sê, nou, hoe gaan ek hierdie gemors in my mond kry? En wie, ek vir die eerste hap, en is toe, kerry jyne, saam met al die ander goede, en dit is toe, soos die Engelse sê, epiphany, dit is een Damascus ervaring, en ek het 3 borde geëet die dag, en van toe af, is ek, afval is my heel geliefkoosde kos, en ek maak het ook baie lekker, en as ek kos beoordeel, dan weier ek om afval te beoordeel, want ek gaan vir hulle eerste prijs gee. Ja, hulle is hulle reeds gewet. Ja, ek gaan dood oor afval en skaapkop en die goed nou. Wees jy, ontwikkel ook natuurlijk jou smaak. Wel, die nie meer holkop was. Nee, genaar, holpens in hy geval. So jy en Richard het nou hierdie pad gestap,
Ek interessant met die ek wil net vandag weer terugkom na die musiek maatskappye nie, en ek bedoel ek nou die California ding, maar daar's 'n tema reg deur die wêreld was jou musiekindustrie was 'n klomp skelms. Mm. En ek dink daar's 'n of die ek wil sê die arme sanger of die wat nie die birdseed lees op die kontrak nie, daai small print nie. Was dit die norm? Ek wil sê, en selfs nou ook, wie besit julle musiek? Is dit julle IP? Kan jy daarmee maak wat jy wil? Hoe lyk dit? Ek weet, julle... Ek weet, Richard kan vir jou baie meer sê, daar ek het mos nie idee nie. Ek is net die ou wat liedjies skryf en saam met Richard opneem en saam met hom toer en al sulke goed. En elke nou en dan kry ek het ander dag bijvoorbeeld van Samro het ek weer 'n check gekry. Prachtig. Nee, kon nie glo nie, R24.40 of so iets, vir die half jaar sy royalties, jy weet, sy sê, okay, baie dankie, yes, like, jy weet, dat die goed gebeur, so ek verstaan dit nie, en ek ging ook nie eindelijk om, ek is te besig om aan te gaan met my leven, en op die oomblik gaan ek nou ook wegbeweeg uit Transvaal, wat ek amper sê, hier so in Johannesburg, my huis is nou in die mark, en ek gaan Kaap toe, want my dochter is daar in Woodstock in die Kaap, en my vrou wil nabij my dochter wees, want ons raak oud, of ouwer, so ons gaan nou Kaap toe trek, en soos ek sê, ek kan net sowel onderarm wees as die bo, en ek gaan baie gelukkiger wees, want die Kaap is eindelijk my heimat. Ek wil net sê, dit is jou... Dit is my lekker, ek is mal oor die Kaap, en ek is mal oor die wind, en allerlei dinge, dit is, dit gaan vir my lekker wees. Hoe lang is jy bo dan? Van 1989 af. Prachtig. So is lank. Maar jy gaan het mis, jy, nee. Ek bedoel, ja, ek is lief. Dit is ook deel van... Ek is lief vir Gauteng en vir die mense. Ek is nie lief vir een plek nie, maar ek het vreselijk baie vriende hier so. En weet, ek is gebonde aan vriende, nie aan plekke nie. Ja. Ook omdat ek my leven lang nog toer, weet, van... Ek 1973 in die theater beland, dat is 49 jaar gelede, was ek meestal op die pad. So ek is nie so streeks gebonde nie. Ja, jy like om te beweeg. Wat is die, en ek het dan nou weer, jy weet, gesels die jy het nou Marius Weyers, Sandra Prinsloo, jy weet, Richard natuurlik, soos sy broer sou ek sê, gesels die ou klub, gesels in mekaar, vergelyk julle notas. As ons mekaar sien, ek het bijvoorbeeld ander dag, ek gesels lekker met Magda van Bouillon. Zak is oorlede, nee? Ja, Zak is oorlede. Ja, meeste van my pelle is oorlede, soos Lucas en die ouwens, jy weet. Maar ek is nou en dan in contact met Koenie, ek en Jannie gesels baie. Maar weet, met COVID ook, het ons allemaal wegbeweeg van mekaar. En mense is geografisch ook nie meer by mekaar nie. Het Richard self sit ook nou al in die Kaap. Hy is daar in Nieuweland. So julle gaan nou seker... Ek gaan nou hoopelik dat julle klip gooi van mekaar af. Ja, klip gooi, ja, natuurlijk. Ja, ja. Excuse the pun. Dit is lekker. Ons het al shows op een klip gooi verder genoem. Ja, nee, ons sien mekaar eindelijk min. Ons is nie so heg, soos toe ons sê maar as deel van truck was of so nie. Glad nie, nee. So, wie was daar? Jy het nou Lucas genoem, as ek so sê, wie is daai binnenkring van jou? Ek het nooit eindelijk een binnenkring gehad. Ek en Lucas was baie na by mekaar. Die laaste jaar van sy leven het ek een kookshow saam met hom gedoen. En wat hy, ons het een kookshow gedoen in Herman Charles Bosman. Wat hy dele gelees het, ek het dele gelees. En dan kook ek weer. En dan gee ek hom kans om achter verhoog toe te gaan. Om sy pijpie so goed los te maak met die kanker en die dinge. En dan kom hy weer terug en sing hy een liedjie. En dan kook ek weer en gaat hy weer af en... Ons het letterlik tot so maand voor sy dood het ons nog die pad gevat. Prachtig. Ja, nee. Maar hy is toe nou, hy is in Bloemfontein op daai stadium. Ja, ja, ek het baie vir hom gaan keier en dan klim ek op die bus hier so. Sê mense, hoekom op die bus? Sê ek het nie geld om een kar so in toe te rij nie. Dan rij ek met die bus, dan kom haal hulle my en dan keier ek en Lucas en ons skryf aan die nieuwe show van ons, met die Herman Charles Bosman en dan doen ons dit op plekke. En die laatste jaar het ons met een helspreid gedoen. Ja, ek het nog een mooi foto van ek en Lucas, wat hoek haar aan Jannie's gastehuis hang, want ons op Nelspreid by so'n leeuwkop staan, en lyk soos een rechte leeuw. Dit is baie speciaal. Die
ek wil dit noem... Ek hoor nou hier so, die reen kom alweer. Dit is nie fantastisch. Yes, maar dit is so oh, lieflike. Ek het vanmorgen, ek het swaar opgestaan, want is het donker, weerlik wil ek die bed bly. Ek wil nie op die malle hoor. Wonderlik. Jy gaan dit mis in die kaap, nee? Ja, die weerlik daar is maar flouwerig. Is mykie flou. is soos ou kamera flash. Die... Wat is die hierdie genre? Dit is my interessant. Ek wil dit noem, is dit koketeater? En het julle dit, waar die idee vandaan gekom? Dit is nogal uniek. Ek dink, dit is voor julle tyd. Ek dink, daar is een hele paar ouens wat dit nou doen. Ek het, jees jong, ek kan nie nou datum nou opsit. Maar is ongeveer, sou ek sê, 30 jaar gelede, het ek en Andrew Roos, wat ek het allemaal genoem, het volgens ek aan keyboard gespeel en sulke dinge. En ek het 'n onderhoud gehad met iemand, ek dink het was Radio Pretoria. En weet so wat ons actors maar is, ons vergroot baie keer goeders. Jy weet, you don't tell the story the way it was, but the way it necessarily should have been. Dan praat ek nou weer nonsens met die radioprogram. En die vrou sê, wat doen jy deesdae? En ek weet nie hoekom ek het gesê nie. Ek sê, man, wie, ek doen so 'n verhoogding wat ek kook en alles. En nou Andrew is daar op die klavier en dan sing ons die song en so aan. En sy sê, dis interessant, en haar begin die foon lui en ons kry 3 besprekings. Net, daar op die lig. En ek vat die besprekings, ek bel vir Andrew, ek sê, hy sê, reg vir die kookshow, hy sê, wat is die kookshow? Ek sê, kom net, Johannesburg, ek gaan vir jou wys. En hy kom toe daar met sy keyboard en alles, ek en hy sit, en ek sê, jy is, ek gaan resepte maak, en dan gaan ons nonsens praat, en jy gaan jou Elton John song sing, en dat is 'n paar van ons sleutelgat songs. En ons het toe, ons eerste show was onmiddellik 'n rasende sukses, want ek kan nie al die geheime sê nie, maar ons kook dinge en praat nonsens en maak lekker muziek en ek het nou al, en saam met Jannie het ek nou, ons het daai tyd die Kordon Boer genoem, en nou met Jannie is het Kordon Broers, en ek en Jannie het ook al seker oor die 100, maar ek en Andrew het tenminste 300 van die shows prachtig gedoen. En van allemaal saam het nie een mens nog ooit gesê dat was 'n goeie show nie. Nie een keer nie. Allemaal sê dat was 'n lekker show. En dis precies wat ons wil hê. Die mense geniet dit verskrikkelijk. Hulle wil nie loop na die tyd nie. Lochner, dit is 'n wonderlike voorreg. En verskrik, dankie vir jou tyd. Ek waardeer, ek is bly ek kon jou vang voor jy aftrek Kaap toe. Wat, wanneer is daai... Die mens weet nie, as my, hierdie huis van my verkoop word. So is nou, hy is nou op die markt. Sodra hy op die markt is, dan ja, nie, as maar kyk, ja. Word jy maar alle sterkte. Het was heerlik om met jou te gesels, dankie. Jy wat nog so by my spook, ek weet net ons het die vuur gemaakt. Dankie dat jy geluister het. As jy gehou het van die episode, deel het asseblief met jou vriende en familie en onthou om in te teken op Spotify of Apple Podcasts of Soundcloud. En onthou ook om ons Facebook page te like @nostalgooi, so dat jy nie uitmis nie. Ons kaartjies lê die hele wêreld vol, tussen treine, tussen stasies, lê daar basies, net die leë spore, tussen treine, tussen stasies. Let it be a spasis, funny old school, no for nou vraag ek waar ek alles begin, die ding van los wees voor die wind, onthou jy ook die rook, die eister, die lach wat in.